saam met my in die atelier, Gerard Dinar. Goeiedag. Dit is interessant om iemand net so bekend te stel, Gerard Dinar. Ja, dit is makkelijk, nee. Dit is baie makkelijk. Hoe lang is jy al in Nar? Weet jy, van 1988 af al. Ja, 28 jaar, voltyds. Maar jy lyk dan, is dit die Nar wat jy laat jong lyk? Ek dink so, die kinders hou ons jong. Die kinders hou jou jong. Dis so, kom ons kyk so vinnig, die typiese dag in jou leven. Wat doen een Nar? Weet jy, baie mense vergeet, maar dit is ook maar een besigheid, soos enige ander besigheid. So jy staan maar op, 9 uur is jy in die kantoor, jy doen die administratieve oorlog, contracte, jy weet, bevestigings, quotasies, fakture, maak seker mense betaal. En die enigste verskilbasis is waar ander mense gaan en lekker gaan vergaderings bywoon, gaan ons en ons gaan lekker partykie hou saam met ander mense en feeste bywoon en optredes doen. So, dis maar die enigste verskil. Hoe dit gebeur dat jy besluit het of opgeëindig het en gesê het, ek gaan dit doen vir lewe, ek wil in daar wees en ek wil op so 'n manier 'n verskil maak? Weet jy, ek was baie jong, ek was 12 jaar oud en daai dae het hulle nog die Hokus Pokus stelle verkoop. Ek weet nie of een van julle dit kan onthou nie, dis baie lang terug. Ek probeer, maar Hokus Pokus stelle ken, ek het hom gekoop en ek het by kinderpartytjies gaan optree. En toe ek in die hoërskool kom, aan 'n talentcompetitie deelgeneem, eerste gekom en obviously, jy weet, dis iets waar nou eerste kom, toe besluit ek wel, ek dink dis wat ek moet doen met my lewe. En daarvan af het dit net gegroei tot vandag. Is dit 'n groot besigheid. Ja, wat is die ander ding ook? Mense weet, dis nie net jy net rondhardloop van partytjie na partytjie nie. Jy vervaardig ook baie van die harde ware wat kulkunstenaars gebruik. Dis reg, ja, die toerusting. En is dit nou van die triks en goed wat hulle doen? Dis reg, ja, dis is basies die apparate soos illusies, daai tipe van goeders wat ons bou. Maar nie net dit nie, weet ons bou enigiets wat in die vermaaklikheidsbedryf gebruik kan word, soos karnavalspeletjies byvoorbeeld ook. Dit doen ons self. Ons bou ons eie toerusting self. Ons het ons eie sirkuskool toerusting van die goed in die sirkuskool. Obviously van die goed moet jy koop soos jou juggling klaps en balle en goed, maar daar's van die goed soos roula, boula, die tight rope wat ons alles self gemaak het. Sure. So ja, ons bou. Daai masjien wat die mense so in die helfte sny, maak jy daai masjien ook? Dis een illusie. Jy weet, ek het om jare terug gedoen en hy het nie so goed gewerk nie, maar die gulkie wat ek gebruik het, sy is nog steeds die vriendelikste 2 mense wat ek ken. So laat sy net lewend is, dis die belangrikste. Jou seun is weet besig om jou voetspore te volg. Jy weet, hoe voel het as pa, dat jou seun ook nou? Weet jy, dit is baie, baie lekker. Mense vraag gewoonlik, hoe gebeur dit? Dan sê ek, jy weet mos hoe's kinders, jy sê, moenie dit doen nie. En dan, ja, dan gaan hulle achter jou rug en hulle doen exactly that. Nee, ek speel eintlik. Ek was op Brian Circus gewees en hy het altyd vakansietye daar kom kuier en dit het hom gefascineer en dis waar hy begin het. Alhoewel hy eintlik 'n webontwerper en ontwikkelaar is. Maar hy kan sy besigheid van enige plek af doen, solank hy sy skootrekenaar en internetkoneksie het, so hy geniet het om saam met my die land vol te toer en optredes te doen tussenin, as deeltyds vir hom. En dan, Hendrik? Dan net vinnig, hoe gereeld moet jylle oefen? Is jylle nog op 'n punt waar jylle moet oefen en seker maak jy weet precies wat jy doen, of is dit al so gewoonte? Nee, definitief. Nee, jy moet oefen. Vooral goed soos die wiggelarij, juggling. Dis maar die mense dit ken. Mense kyk altyd jou snaaks as jy sê wiggelarij. Want dis baie fisies en dis baie konsentrasie. En ons doen 'n deal act waar ons bijvoorbeeld klaps, pas en daai type van goed. So jou timing moet perfect wees. So, ja, dit is iets wat jy moet oefen. En dan natuurlijk jou nuwe routine is goed. Want jy wil toch nie voor mense onvoorbereid gaan nie. Jy wil het vlot verloop as jy voor gehoor optree. Alles moet vlot verloop. Ek het nog altyd gedink, wiggelarij is daai ding van, Hendrie, achter jou is ou oom, maar jy staan daar. Maar dit is nie wiggelarij, dit is iets anders. Waar kan mense julle kontak? Wel, by www.gerardtheclown.co.za en dan die ander besonderhede is alles op ons webblad, so hulle kan maar net daar vir ons gaan soek. En dan, hoe hanteer jy dit as jy achterkom, iemand het een clownfobie? Hak jy hulle bang? Weet jy, ek het 'n fobie vir spinnekoppe en ek haat dit mense my bang maak met 'n spinnekop, so ek probeer om hulle nie bang te maak nie. Okay. Welkom terug by die Groot Ontbyt. So dit is lang naweek en ons het 'n heftige onderwerp vir oggend bespreek, maar nou is dit tyd om so 'n bietjie karnaval te hê. En om dit vir ons dan natuurlik moontlik te maak, is Gerard Dinar. Hier is ietsie voor my wat ek nie 'n idee het wat jy aangaan nie, verduidelik vir ons. Baie maklik. Jy vat die bal daai kant, jy moet hom rol, jy moet hom mik min of meer hier sodat hy in die 100 land. Ons gaan kyk wie gaan die meeste punte kry, so dit is baie maklik. Rol op daar, bounce, en ons kyk wie kry die 100. Is daar tydsbeperking? Nee wat, jy net nie te lang vat nie, ons het obviously nie die hele oggend tyd nie, maar go for it. So ek sê maar, Rian, jy kan maar eerste gaan. Kom ons kyk wat gebeur. Gaat ons. Asai.
En. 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 60. Okay, wat sê kry jy? Daai een is te sag. Ek is seker daarvan. Niks vir jou nie. Dan wie weer gaan. Kom, kom. Ons gaan weer. Ons kyk wie kry die 100 eerste. Dat sy. Dee! Let om, let om. Kan ek probeer? Jy moet hom nou inhaal. Right. Vertel ons net 'n bietjie meer oor hom. Dat hy. 100? Nee. Dis pas Vrydag en jy verneek so. Dan jy kyk. Nee man, wat is 60 is dit die hele tyd? 60. Okay. Speel ons net die een game of gaan ons aan met ons kan na die volgende game toe gaan. Ons gaan na die tweede toe. Kom ons gaan na die volgende een toe. Kom stap oor. Okay, hierdie ene kry jy 3 ringe, so jy 3 kanse hierso. Ja, jy moet hom gooi oor die 100, so ons kyk wie kry die meeste punte. Wel, probeer. Amper. Nie so maklik as wat dit lyk nie, né? Nee, glad nie. Ah, sy. So kom ons kyk. En nou jou weer. Hierdie moet jy hom nou wen, want hy het gewen op die vorige tegnieke. Kan ek dit? Nee, dis 'n bietjie cheat hoor. Hy wil cheat vandag, né? Hier gaan ons. Op die paas Vrydag. Hey! Well done. Daar's hy, daar's hy. Sien. Kijk, nou is het niet elk zo ver, hè? Let's try. Yes! Jij loopt voor, jij loopt voor. So, wanneer het komt bij die type van spelletjes, is jylle, kan jullie dit ook makkelijk doen? Is het via moeilijk? Staan jij in oefen gereel? Nee, gelukkig niet. Is daar is dit tijd daarvoor? Is daar reels, bijvoorbeeld, soos, om het meer uitdagend te maken wanneer het komt bij een kind of wat ook al nader? Natuurlijk. Een kinder staan nader, groot mense staan gewoonlijk verder. So, jullie staan eindelijk waar die kinder staan. So, eindelijk behoort jullie al 3 woord te kan krijgen. Behoort. Wil ek probeer die baas die ander een nie. Ons het 1 dit af. Ek dink hy het geval. Hierdie kans sê. Nou gaan ons amper. Ah! Hy was in en toe uit. En uit, maar dit tel nie. Dis 'n dubbel. Man. It's not working. Ons het hier trek aan die vorige kant toe hierdie een bly. Ek weet nie van. Kom ons probeer die laaste keer, Hendrie. Okay. Daar is 'n goeie een. En 20. Nee, eerste 20 nie. Niks. Hier gaat ons.